vriende, bedroefdes. Dat het die Here, die God van die lewe en die dood, behaag om ons hier te laat vergader rondom die laatste nagedachtenis van wyle Malcolm James Arthur September. Kom ons sluit die oë, dan begin ons aan. Here, U is die Alfa en die Omega, die begin en die einde, wat is en wat was en wat kom, die Almagtige. Amen. My broers en susters, bedroefde familie, wees gegroet. In die naam van die Vader, die Seun, die Heilige Gees, genade, vrede en vertroosting vir U van God, ons Hemelse Vader. Gemeente, kom ons kan maar sit en dan sing ons saam gesang 1 op die program, O Lord my God. Al sing ons kan maar sit, dan sing ons al die versies op die program saam asseblief. Dankie. Thank you.
dankie. My broers en susters, ons gee nog geleentheid vir haar netlinge vir ons die helde blik en dan daarna sal die skyfie vertoning volg. Dankie vir die netling. In somermaande was hy lief om kaal voor lyf, soos sy ouma sou sê, te loop. Maar etenstyd moet die hemp eers aangetrek word vir die gebed. Eendag was sy hemp nie naby nie, en hy het toe sommer die afdroodoek om sy skouers gegooi. Dit was sy respek. Jy lyk en gedra jou ordentlik voor die aangesig van God. Sy Godgegewe talente het hy ook tot diens van die vader gestel. Hy was lang deel van die kerkraad van Woestel Oos VGK en tot met sy afsterwe lid van die LEK komitee van die gemeente. Die kerkkoor was echter sy passie en hy het die prachtigste tenorstem gehad. Jy kon hom hoor as hy in die koor was. Hy was 'n Christusmens in murg en been. Sy gesin was hy alles. Sy liefde vir sy vrou was grensloos. Hulle het alles saam gedoen. Daar waar Mjali was, daar was Sandra. Hulle het alles gedeel en ons kan leer uit die pragtige verhouding wat hulle gehad het. Respek, omgee en deernis, maar veral liefde het hulle huwelik gebou. Sy dogters was sy alles. Die Lindy, Sunei en Talia, hy was hulle papie. Hulle vriende het hom ook later papie genoem. Hy was so verskriklik trots op julle. Julle kon met enige iets na julle papie toe gaan. Hy het altyd 'n antwoord gehad. Moeilike keuses en moeilike tye, hy was daar vir julle. Koester dit en hou by sy leringe. Julle sal nie 'n fout maak nie. Hy was baie brekerig oor sy skoonseuns, Esli, Joane en Willie. Dankie dat julle sy laaste dae opwindend en gemaklik gemaak het. Hy hoef toe nie meer te braai en goed rond te dra nie. Die samekomste met die gesin was een groot en lekker kuier. En dis net jammer dat het so min in 2020 kon geskied. Kyk mooi na sy dogters en veral na jou skoonma. En baie, baie dankie vir wat jy die afgelope tyd vir die gesin en familie beteken het. Ons waardeer dit. Hoe bevoorreg het hy nie gevoel om drie prachtige kleindogters te het nie. Emily, Eden en Gemma, sy oogappels, hulle was sy alles. Hy het op 'n keer gesê, weet jy, amma, ek is bevoorreg om die dogters en vroue in my lewe te hê. Hulle maak gewoonlik regte keuses in die lewe. Net jammer, dat hy nie die aardse oppa vir Willie en Talia se kleintjie, wat op pad is, kan wees nie. Sy uitgebreide familie was sy ander groot liefde. Die Blue Clan was sy alles. Net ter agtergrond, tydens hierdie September reunies word elke nasaad van die Septembers deur 'n kleur verteenwoordig. En die nasate van Christiaan September, ons oupa en Mellie se pa, het die kleur blou ontvang.
Daarom is die helfte van meeste van ons klerekaste met blou klere gevul. Hy het in 'n groot mate die blou familie bymekaar gehou. Hy het as vaderfiguur opgetree vir byna al die familiekinders aan September en aan Tyteskant. En het raad en bystand verskaf vir al my toekomskeuses. Wat my altyd bygeval het is hoe trots hy was op ander se prestasies. Sy hart was oorstelp van vreugde as die familiekinders of van sy dogter se vriende presteer het. In die hospitaal het hy nou daarop aangedring om Chris Hoel September, sy peetkind en seun van Klif, sy rugbywedstryd van die Pumas dop te hou. In sy werkplek was hy geliefd en al moes hy moeilike keuses maak. In sommige situasies selfs brood en botter keuses vir sommige staatsdienswerkers. Hy het egter altyd probeer om 'n middeweg te vind. Dit is sy omgee van ander wat daartoe lei dat hy so geliefd en bemind was. Villages was sy ander groot liefde. Hy was siek as hulle verloor het. Sy vreugde het egter geen perke geken as hulle gewen het nie. Dit was 'n goeie week wat gewag het as hulle gewen het. Die spelers en administrateurs was vir hom kosbaar en hy sou altyd tyd maak vir hulle. Hy was 'n allemans vriend, altyd bereid om die nood van ander te verlig. En as jy by hulle huis gekuier het, was die kook altyd reg om hulle te ontvang. Ander mense het werklik tweede by hom gekom. Hy het hom altyd laaste gestel. Wie was Malcolm September? Gebore op 29 November 1958 as deel van 'n tweeling. Sy tweeling Boetie Mervin was gestrem en is op die ouderdom 13 jaar oorlede. Hy was die jongste van 8 kinders van Christian en Susan September en Louis Strauss. Ander lede van die gesin was Kyri, Christie, Aywe, Alta, Stella, Wilfred of soos ons ook ken Klif en dan Mieli. Ankel Christie, Aywe, Mervin en Antie Alta het ons al reeds vooruit gegaan en nou ook ons ankel Mieli. Sy laerskoolloopbaan het die Anstetuin primêr begin en afgesluit by Oefenskool en Rodewal primêr. En sy sekondêre opleiding het hy aan Eslyn Park sekondêr voltooi. Hy begin werk by Davids en Jefta meubelvervaardiging na skool voor hy hom by Rainbow en later by die Staatsdiensliga aansluit. Die staat het egter gesien dat hulle te veel sake teen die mannetjie verloor en hy word toe aangestel as deel van arbeidsverhoudinge in gesondheid vir die staat. Hier werk hy hom op totdat hy as assistent-direkteur uit diens tree in Junie 2019. Sy kennis van arbeidswetgewing was onuitputlik en hy het baie situasies beredder wat lelik skeef kon geloop het. Dit het natuurlik ook 'n invloed op sy gesondheid gehad omdat sy liefde vir werkers nog altyd bestaan het. Hy het hom ook deur verdere studies in arbeidswetgewing bekwam. Die afgelope paar jare was hy ook dosent in arbeidsreg by Boland College en studente het hom geniet omdat hy uit ervaring kon praat en nie net op boekekennis staat gemaak het nie. Malcolm September was 'n kranige rugbyspeler. Boland Laerskole verteenwoordig op flank en nommer 8. Op hoërskool het hy geskuif na heelagter en toe later vleuel by Villages. Op hoërskool was hy ook 'n kranige hoogspringer. Hy het baie drieë gedruk. Net jammer dat ons nie deeglike statistiek gehou het nie. Hy was vinnig, maar later het hy meer sy teenstanders omgehardloop. Hy was lank deel van die bestuur van Villages en die klub het met hom as voorsitter groot vooruitgang en transformasie beleef. Sy visie het 'n groot rol tydens eenwording gespeel en Villages is een van die klubs wat die oorgang na die topliga in die Boland die beste kon hanteer. Wat uitgestaan het van Malcolm September was sy vermoë om konflikte te hanteer. Hy wou altyd die vrede bewaar. Nie dat hy met hom so mors nie. Hy sou egter poog om almal tevrede te stel. En dit het hom so bemind gemaak. 'N Mens kon net nie kwaad raak of kwaad bly vir Mieli nie. Hy sou met almal geselsie aanknoop, jonk en oud. Malcolm September
het op 27 Desember 2020 sy aardse tuiste verlaat om hom in sy hemelse tuiste te gaan vestig. Reunies sal nooit weer dieselfde wees nie. Familiepartytjies sal nooit weer dieselfde wees nie. Villages wedstryde sal nooit weer dieselfde wees nie. Om in 'n voort te ry sal nooit weer dieselfde wees nie. Our Father sal nooit weer dieselfde klink nie. Lekker saamlag sal nooit weer dieselfde wees nie. Vakansies sal nooit weer dieselfde wees nie. Kersfees in die nuwe jaar sal nooit weer dieselfde wees nie. Thomas Merton het gesê, 'n gelowige is nie iemand wat goed is nie, maar net iemand wat die goedheid van God ervaar en geproe het. Malcolm September het die goedheid van God ervaar en 'n vol lewe gelei. Oorgen om die rus, rusag my oom. There's a school of thought who says, life is an accident waiting to happen. I says, no. Your life starts now. You must enjoy life. And Amila says, hey, life, so bring it on. Life is a journey. Enjoy the ride. On the other hand, wil ek net vir julle sê, ons, as families, ons sal bid vir julle. En daar is so 'n mooi lied wat ons op 'n ander dag sal sing, oor ons sal bid. Maar, ek sal bid vir jou, ja, ek sal bid vir jou, die donker te jou, en vernoem. Oor al waar jy gaan, gaan my gebede saam. Ja, ek beloof, ek sal bid vir jou. Ja, ek beloof, ek sal bid vir jou. Thank you. Ek sal bid vir jou, ja,
Turn around. En as jy eendag dalk sou wonder, of jy alleen is in jou strijd, is hy daar nog altyd na by jou, as jy die pad verloor, en daar is niks meer oor. Jou tyd ophou, my laaste wens vir jou, tel al jou gawes, nie jou verwyd, met vrede sonder smart, en liefde in jou hart, die hemel wag vir jou, daar se plek gehou. Ek sal bid vir jou, ja, ek sal bid vir jou, dier donker tye, en selfs geluk, ooral waar jy gaan, vat my gebede saam, want ek beloof, ek sal bid vir jou. Jesus Christ has never failed me yet. My broers en susters, bedroefde familie, ons skriflesing vandag kom uit Jesaja 2, van lees vanaf vers 2. Kom ons sluit die oë dan bid ons saam. O almagtige, mees genadige, mees liefdevolle God, dankie hemelse Vader, dat ons vandag kan weet, dat die God waarin ons glo, het die dood oorwin. Dat die God waarin ons glo is lewendig. Dat die God waarin ons glo en wat ons volg is teenwoordig in die vorm van die Heilige Gees. En dit gee vir ons gemoedsrus. Daarom kom ons na U toe, Hemelse Vader, gebroke, ja, maar diep bewus van U goddelike teenwoordigheid. Ook vandag. Daarom kan ons pleit, spreek Vader, ons, U kinders, luister. Amen. Jesaja 2 vanaf vers 2, daar kom 'n tyd, dat die berg waarop die huis van die Here is, 'n blywende plek sal hê, bo kan die berg toppe, en sal uitstaan, bo die heuwels. Al die nasies sal daarheen stroom. Die volke sal daarna toe gaan en sê, kom, laat ons optrek na die berg van die Here toe, na die huis van God van Jakob, sodat hy ons sy wil kan leer, en ons daarvolgens kan lewe, want uit Sion kom die openbaring, uit Jerusalem, die woord van die Here. Hy sal oordeel tussen die nasies, regspreek oor baie volke. Hulle sal van hulle swaarde ploegskare smee en van hulle spiese snoeiskere. Die een nasie sal nie meer die swaard teen die ander opneem nie en hulle sal nie meer leer van oorlog te maak nie. Kom, volk van Jakob, laat ons lewe in die lig
wat van die Here afkom. Tot sover die woord van die Here. My broers and sisters, bedroefde familie, ter inleiding. Vrede, dit is oor die gedeelte wat ons nou gelees het en tussen hakkies gesê dat die gedeelte vers 4, denk ek, is by die Verenigde Naties ook opgeteken. Op van die meere, by die Verenigde Naties, waar dit hoofsakelijk gaan oor vrede. Sluit die hakkie, kom ons gaan verder. Vrede, volgens die HAT, die Handboek van die Afrikaanse Taal, is die definisie vrede die afwesigheid van oorlog of konflik. Tweedens, of dit kan wees 'n innerlike gevoel van rus en kalmte of algehele tevredenheid. Dit is die definisie van vrede volgens die HAT. Maar let wel, my broers en susters, die standpunt van ons as Christene, ongeag die kerk of die denominasie waaraan u behoort, ongeag daarvan, ons glo en ons is oortuig dat ware vrede kom net van God. En ware vrede kom net van God alleen. En Jesaja se openbaring het handel oor hoe om vrede te maak nie. Dit was nie Jesaja se vertrekpunt nie. Dit was nie die motivering en die doel van Jesaja nie. Hoe om vrede te maak nie. Of, dit was nie die intentie, dit was nie die doel van Jesaja, om self vrede te bewerkstellig nie. Nee. Maar, die intentie van Jesaja en van die skrywe van hierdie gedeelte, was hoofsaaklik om terug te keer na die Here toe. En dit is iets anders, om terug te keer na God toe, en dan sê Jesaja, om by hom te leer, om in sy lig te lewe. En daarom vandag, my broers en susters, kan ons nou tot die gevolgtrekking kom, dat die vrede waarvan hier gepraat word, gaan oor meer. Dit gaan oor leer. Dit gaan oor volgens sy wil. Vandag, gemeente, bedroefde familie, vandag lewe ons soos Israel van ouds. Israel van ouds het gelewe in 'n wêreld van onvrede, geweld, misdaad. Dit was die konteks in die tyd van Jesaja. En dan kan ons die parallelle lyne trek. Dit is die konteks ook vir ons vandag. En ja, bygesê, dit was nie in die tyd van Jesaja nie, dis in ons tyd. Dit beteken ons tyd is nog erger. Ons lewe ook vandag in die teenwoordigheid van 'n bitter pandemie en die gevolge van COVID-19. Vandag, my broers en susters, kom God en raak ons almal aan te midde van die onstuimigheid in die wêreld. God kom en raak ons almal aan te midde van die pandemie. God kom en raak ons almal aan te midde van die gebrokenheid van ons harte. Hy kom en hy raak ons aan. Maar vandag, familie en vriende, God se aanraking is nie 'n abracadabra en alles verdwyn nie.
Dit is nie die aanraking waarvan God vandag nie. Die aanraking van God vandag is, hy kom en hy raak ons almal aan met sy vrede. En sy vrede, dit is die vrede wat alle verstand te bowe gaan. Dit beteken, nou die vraag is, is dit werklik moontlik om God se vrede te ervaar te midde van die pandemie? Is dit moontlik om God se vrede te ervaar te midde van die bitter gevolge van COVID-19? Broers en susters, God se vrede beteken nie die afwesigheid van oorlog nie. God se vrede beteken daar is 'n kalmte in jou gemoed. God se vrede beteken diep, diep in jou hart is daar berusting. God se vrede beteken dat jy, ek, ons hier vandag, daar is 'n berusting. Vandag, broers en susters, let wel, God se vrede het niks te doen met die uiterlike omstandighede nie. God se vrede van in my hart is God se vrede. En God se vrede in my hart het niks te doen met die uiterlike omstandighede daar buite nie. God se vrede in my hart het niks te doen met die eksterne faktore nie. Nee. God se vrede in my hart het alles te doen met van dit gaan hier oor jou verhouding met jou God. Dit is God se vrede, jou verhouding met jou God en jou houding teenoor die lewe vanuit jou houding, jou verhouding met jou God. Daarom vandag, my broers en susters, God se vrede, dit gaan oor die verhouding waarin ek staan met my God. En daardie verhouding bring vir my kalmte. Daai verhouding, daai liefdesverhouding wat ek het met my God, gee vir my in my hart berusting. Daai liefdesverhouding wat ek het met God, gee vir my in my hart aanvaarding. Vrede, berusting, dit is God se vrede. En dit is die vrede van God wat moet neerdaal op elke een van ons hier teenwoordig vandag. Daarom, my broers en susters, let wel, ons kan kyk met God se vrede in ons harte, of God se vrede wat nie die afwesigheid van God se vrede. En dan kan ons kyk na die wêreld en die omstandighede waarin ons lewe, en dan wat gaan ons sien? Dan gaan ons sien die pandemie, en ons gaan ervaar die bitter lyding van COVID-19, en in ons gemoed sal daar haat opkom, en daar sal woede opkom, en daar sal 'n wrok opkom, en daar sal bitterheid ontspruit in ons harte. Dit is die gevolge, wanneer jy kyk na die wêreldse omstandighede, deur die bril van verstand. As jy met jou verstand kyk, dan sal jy dit alles raak sien. En dan sal daai wat jy raak sien, sal 'n direkte invloed hê op jou hart en op jou emosie.
want jy is verbitter as jy sien die gevolge van COVID-19, die pandemie. Jy is verbitter as jy sien die moord en die verkrachting. Jy en ons almal moet verbitterd ook wees as ons gaan sien die korrupsie op die hoogste vlak in die land. Dit maak ons bitter. Want ons kyk daarna deur die bril van verstand. Vandag, familie, vriende, waar gaan dit vir ons bring? Watter blywende vrede het dit vir ons? En kom ons kyk weer na die omstandighede. Maar die keer kyk ons nie deur die bril van verstand nie. Ons kyk daarna deur die bril van geloof. En as ons kyk deur die bril van geloof, dan gaan ons sien die pandemie en die gevolge van COVID-19. En ons gaan stil word en ons gaan bid, Here, seën u kinders. En ons gaan hoor van die moorde en die verkrachting. En dan gaan ons nie in opstand kom nie, want ons kyk daarna deur die bril van geloof. En deur bril van geloof gaan vir ons sê, Vader, wees hulle genadig. Seën hulle. Dit beteken vandag, my broers en susters, dan gaan ons ervaar innerlike kalmte, innerlike vrede, innerlike berusting. Dit beteken, God se vrede is nou in my hart. Daarom, broers en susters, Jesus se vrede kan nie in aardse woorde omskryf word nie. Sy vrede is nie 'n wêreldse vrede nie. God se vrede word slegs in verhouding met Jesus bewerkstellig. Dit beteken, God se vrede is nie 'n akademiese stuk nie. God se vrede is nie 'n opstel wat jy moet skryf, die beste opstel oor God se vrede nie. Nee, dit is nie dit nie. Dis groter, dis meer, dis dieper. God se vrede is 'n teken, is 'n gemoedsrus van God se liefde in my hart. En wanneer God se liefde in my hart is, dan sal daar in my hart wees vrede. En dan sal ek kom by die punt van berusting. En vandag, my broers en susters, vandag is dit die boodskap van vertroosting en vrede wat 'n verskil in ons gebroke gemoed moet maak. En die vertroosting van my gebroke gemoed begin wanneer ek in verhouding met my God lewe. En wanneer ek lewe in 'n verhouding met my God, dan beteken dit ek sal from high, boos, kwaad, bitter, kom God se vrede in my hart. En hy bring vir my die wysheid. En hy bring vir my die liefde. Hy bring vir my die vrede om te kan berus en vrede te kan maak en om te kan aangaan. Daarom vandag, my broers en susters, Psalm 23 vers 2 en 3 sê, hy bring my by waters waar daar vrede is. Hy gee my nuwe krag. En dit is die vraag wat ons maak vandag. Wat maak ons met die vrede wat God bring? Vandag moet daar in ons as familie en vriende, in ons gemoed, moet daar vandag wees diepe berusting. Vandag ervaar ek en moet ons ervaar sy vrede wat hy bring by die punt waar ek kan kom, waar ek sê ek is hartseer.
Ja, God se vrede is nou in beheer van ons harte. En God se vrede bring my by die punt waar ek kan huil. Huil, dis right, dis goed, dis lekker. Sandra, as jy alleen is, die huilie klip, hart is lekker. Maar ek het God se vrede in my hart. My trane, my hartseer, mag nie 'n negatiewe invloed op my geloof het nie. Nadat ons almal geheil het, moet ons nog steeds kan getuig, ons God is in beheer. Nadat ons klaar geheil het en die trane van ons oë afgevee het, moet ons nog steeds belydenis van geloof kan doen, om te kan sê, ek glo in God die Vader. My geloof mag nie beïnvloed word deur my trane of deur my gebrokenheid nie. Dit moet my sterker maak. Daarom vandag, my broers en susters, die Here se wil het geskied. En in my hart kan daar nie en is daar nie opstandigheid nie. In my hart is daar berusting en vrede. En daarom moet ek opstaan, ons almal opstaan, en ons almal moet voortgaan met ons lewe met 'n diepe, diepe berusting. God se vrede het gebring in my hart sy vertroosting diep, diep in my hart. Ek is hartseer en ek sal altyd hartseer wees, maar God se vrede het gebring vertroosting. En daarom, familie, vriende, daarom vandag kan ons sê, my man, my pa, my broer, ons vriend, Mjali, is nie dood nie. Mjali is oorlede. Amen. Hemelse Vader, baie dankie. Here, wanneer ons in 'n woestyn van emosies doelloos rond hardloop en ons weet nie waarheen en waartoe nie. Wanneer ons in ons woestyn van emosies niks vir ons sin maak nie. Dankie Vader, dan kom U woord en U vrede en U liefde en dit raak ons aan. En dit is dan, Vader, wanneer ons weer opnuut bewus word van U vrede in ons harte, dat ons kan berus. En dat ons kan vrede maak. Want U het dit gebring, die vrede, in my hart. Daarom is daar berusting. Hemelse Vader, ek bid nou vir die familie. Seën hulle, Here. Seën hulle met U vrede. Dat hulle vanuit hulle verhouding met U, U vrede kan ervaar. En dan die krag sal besef om te kan opstaan en nog steeds te kan voortgaan. Seën hulle, Here, met U vertroosting. Maar bovenal met U vrede en U goddelike teenwoordigheid. Elke dag, dit pleit ons. In die naam van Jesus Christus. Amen. Ons gee nou 'n geleentheid aan broer De Reden, Ashley, om vir ons die bedanking te doen. Dominee Willemse, bedroefde familie, mamie, vriende, begrafnisgangers en almal wat ingeskakel is op die lewendige uitsending. Ek groet u in die alomteenwoordige naam van ons Jesus Christus.
Dit is 'n geweldige voorreg om vandag hier te staan, want papi was meneer bedankings. As ons in Woester Oos, as hy 'n diens bygewoon het, was dit gewoonlik Malcolm September wat die bedankings bygewoon het. Ek hou nou voor aan u die bedankings soos versoek deur die familie. Ons wil eerstens alle eer aan God gee vir 62 wonderlike jare wat hy vir papi gegee het. 62 jare waar hy baie van ons kon aanraak. 62 jare waar hy die Here voluit gedien het. En dan 'n groot gedeelte van daardie jare waar hy 'n man, 'n pa vir hierdie gesin was. En daarvoor het hy volpunte gekry. Ons dank die Here daarvoor. Aan die mediese personeel, eerstens sy huisdokter, Dr. Erik van Dyk. Papi was nie altyd so gesond nie, maar baie dankie vir die manier waarop u altyd vir papi hanteer het. Dankie vir die liefde, die band wat daar was. Die familie is opreg dankbaar. Aan Medikliniek, Dr. Christo van Dyk, wat die laaste paar dae na papi omgesien het. Baie dankie ook vir die manier hoe u daar na papi omgesien het. Ons dankie vir alles wat u gedoen het. Die verpleegpersoneel, en by hulle wil ek so kort rukkie stil staan. Die familie is uiters dankbaar vir hoe u na papi omgesien het. Die kommunikasie na die familie toe. Ons kon hoor, papi was sommer na die eerste paar uur die oogappel in die saal. Die susters, die verpleegspersoneel, en dan wil ons uitsonder, Mashai Vegutini, baie dankie vir jou liefde teenoor papi, vir die omgee, ons het groot waardering. Daar was 'n verpleegster, Mary Ann, sy was ontroosbaar toe sy die nuus oordra. Baie dankie vir die liefde wat jy ook aan papi betoon het. En dan sê mami, verskoon die naam, maar Snoekie, baie dankie dat jy ook vir mami in hierdie tyd bygestaan het. Ons het groot waardering daarvoor. Aan Alpha en Omega, die begrafnisondernemer, jy weet, niks was te veel vir hulle nie. Aan Tereniel Skeepers, en ook om Jonathan, baie, baie dankie. As ons die foon opgetel het, was daar net gesê, dit is reg, ons doen so, of dit is reeds gedoen. Of ons gaan alles alles moontlik doen om dit te laat geskied. Mami, die kinders, die familie het groot waardering daarvoor. Ons opregte dank. Dominee Willemse, baie baie dankie vir die tasbare manier waarop u ook vandag in waardigheid vir papi ons almal vir papi kan groet deur hierdie troosboodskap. Baie dankie vir die ondersteuning vir die familie. Maar baie dankie ook vir Dominee se vriendskap wat Dominee met papi gehad het. Ek sien by die bazaar nog in my geestesoog hoe Dominee kom spotdryf as papi die kole gestook het. En ja, papi het met 'n 2 liter bottel gekom, 'n leë 2 liter bottel om die braai te begin. Dit bring vir my ook by die feit dat hy ook 'n plek in hierdie gemeente gehad het waar hy sy geloof kon uitleef. En nie net sy geloof nie, maar ook sy talente. Die koor, die LIK en as kerkraadslid, ons familie, so opregte dank aan Woester Oos. Ons sal julle ewig dankbaar wees. Aria D, papi se familie in Christus. Een van papi se laaste gesprekke wat hy met ons gevoer het, het hy gesê, as niemand vir my bid nie, sal Aria D vir my bid. Ons is u ewig dankbaar en moet asseblief nie ophou bid vir ons familie nie. Ons het julle nou nog meer nodig as ooit tevore. Dominee Yuri van Rooi, baie dankie vir die trooswoord wat u aan ons gebring het by die huis. Ons sal nooit weer na die son dieselfde kyk nie. Baie, baie dankie. En dankie ook vir die rol wat u vorentoe gaan speel as geestelike bedienaar daar by die huis en ook ons buurman.
om aan 'n neteling 'n pyk hulde blik, maar wat uitgestaan het is die broederskap tussen papi en ankel Amma. Ankel Amma en papi, sien ek nou nog ankel Klif, hoe jylle kaalboelief sit, hand om die nek, en dan praat jylle, en dit was van rugby, tot achter een bossie, wat jylle moes wegkryp, in die struggle jare. Baie dankie ook, vir haar die voorbeeld, van vriendskap en broederskap, ons het groot waardering daarvoor. Die Orelis, ons sê vir baie dankie, meneer Charlie Springveld, dat u op hierdie manier ook die diens vir ons kan belig. Baie, baie dankie vir u bereidwilligheid. JVD, Digital Marketing, Design and Advertising. Tom, Jaco van Dyk, baie dankie dat julle vir ons so kwaliteit diens lever. Baie dankie vir die manier hoe julle ook met die familie omgegaan het in hierdie week. Ons opregte dank. Cristiano, jy was ook mos een van papi se seuns. Baie dankie dat jy ook vandag vir ons net ons hande lig kom maak het. Ons opregte dank. Juffrou Ruth het vir ons die blomme hiervoor gedoen. En wie anders as Juffrou Ruth? 'N eystervrou in ons gemeente, in ons area D. En iemand wat papi baie lief voor was. Baie dankie Juffrou. Ons weet, dit het van 'n opregte plek gekom. Die skuifies vertoning, sjo, dit het nou vir ons ver weggevat, en 'n paar trane het gerol, maar dit is wie papi was. Ons kan sien, elke foto was hy net vriendelik en vrolik, en hy wil net vir ander die beste hê. André, Elmarie de Tooi, dankie vir die bydra wat julle in daardie opsig gemaak het. Ons waardeer dit. En dan wil ons net vir Deslin September, Hilary Skobel en Timothy Bekes, baie dankie sê, dat julle vir ons ook 'n hand bygesit het vanoggend, om te sien dat dinge mooi verloop met die regulasies. Julle was mos maar almal kinders van papi, en ons sê vir julle weer eens baie, baie dankie. Papi het 'n kleurryke loopbaan gehad, en hoe kan ons nie vir die staatsdiens liga, vir Pavusa, ek sien daar sit Ankeregi, papi het vir ons mooi stories vertel, en dit sommer op telke male, waar hy vertel het, op die plaas my klong, my kind, daar was ons eendag, toe het ons die saak daar gewen, en daar het lede en toe besef ek, papi het regtig op voetsool vlak beweeg, hy was allemans vriend, en later was het nie net lede nie, het was vriende wat hy gemaakt het. Pavusa, alle inies, baie dankie vir haar era, wat jylle in sy lewe opgehelder het. Ons het groot waardering. Die Departement van Gesondheid, Cape Winelands District Office, 20 jaar is nie 'n kort tyd nie. Maar vir 20 jaar kon papi vir hom uitleef. Mami het gesê, ons moet net baie dankie sê, dat jylle die geleentheid vir hom gegee het om hom te kon uitleef, nie in sy professie nie, maar dat hy net Melly kon wees. En dankie dat jylle hom vir Melly aanvaar het. Ek het 'n paar keer die voorreg gehad om by die kantoor vir papi te gaan besoek. En jy kon sien, hy was nou die glamour boy daar. Almal het van hom gehou, en so sal ons hom ook onthou. Baie dankie. 'N spesiale dank aan die volgende mense. Meneer Nel, Dr. Kriege, mevrou Jurelia Meyer en Dr. Philips, dankie dat u ook die tyd vir hom die moeite werd gemaak het by die Departement van Gesondheid, en so kan ons vele ander van sy collega's noem. Ons het groot waardering daarvoor. Papi was 'n opregte en die original villa boy. As ons nou 'n villa boy moes beskryf, daar was het Malcolm Melly September. Worcester Villages, meneer Denwe Pienaar, dra dit so oor aan die klip. Ons opregte dank vir die manier waarop julle hom hierdie week vereer het. Vir die wonderlike jare by die klip. Dankie dat hy as speler, as bestuurslid, as voorsitter
en later as krane gewoon 'n steener en Facebook bantere namens Villages die klip kon dien. Hy het in elke facet die klip 100% gedien en dankie dat julle daardie ruimte vir hom gegee het. Hy sal daar bo in die hemel vir hulle vir Mike Willavilla wees leer. Rugby en sport was deel van papie se lewe en het was eintlik 'n leefwyse vir hom. En daarom wil ons vir alle bierklubs, alle sportinstansies wat vir hom op 'n manier vereer het, baie dankie. Baie dankie sê. Ons wil ook net dankie sê aan meneer Oerson van Hamilton's Rugby Club vir die tasbare manier waarop u ook en die klub vir hom vereer het. Boland College. Papie het opgedres as hy klas toe gaan. Hy was on point, want hy het trots gehad. Hy het sy studente gaan dien. Hy wou vir hulle net die beste gee. En ons het nie besef hoe wyd hy is, hoe ver sy spore geloop het nie. Maar hierdie week het ons besef, hy het soveel aangeraak deur Boland College. Dankie vir die geleentheid dat hy hom in sy vakgebied en sy passie kon uitleef en ook oordra aan 'n volgende generasie. Ons waardeer dit opreg. Mami wil vir haar broers en susters, Titus en September. Baie dankie dat u vir mami en die kinders omvou het met u liefde. So opreg vir ons gedien het as 'n gesin hierdie week. Moet asseblief nie wegraak na môre, na vandag nie. Ons het julle nodig. Die biermense, ja, die manne sal die lag mis. Anke Burnett, Mr. Jenneke en Anke Stewart. Julle sal hom nie meer hoor lag in Bennett singel nie. Maar kom, ons hou vas in die mooi oomblikke. Dankie vir die wonderlike vriendskap wat julle ook vir papie gegee het oor die jare. Ons het groot waardering en ons maak staat dat julle ook saam met ons mooi na mami sal kyk in die jare om te kom. Die verkeersdepartement, meneer Tesselkrot senior, baie dankie vir die bydrae wat u gelewer het. Sonder dat ons gevra het, was u daar. En dan wil ek ook vir Sandro Isel. Ja, papi was baie mal oor hom as 'n speler. En ek dink dit was vir hom 'n eer om vir papi en Dario Danigheid ook te dien. Van diens te wees. Ook te Mashengo Siswana. Baie dankie vir die professionele manier waarop julle dinge hanteer het. En ook verder vandag. Ons het groot waardering. Familie, vriende. Dis moeilik om mense uit te sonder, maar ons wil vir almal oor die algemeen baie dankie sê. As jy 'n diens gelewer het, as jy 'n pakkie kom aflewer het, as jy gebid het vir ons, as daar 'n bos blomme aangekom het. Ons het opregte waardering vir alles wat jy vir ons gedoen het. Ons het die week besef, Malcolm September was 'n grootte. 'n Grootte het geval. Sosiale media is daar 'n paar duisend boodskappe wat ons nog moet lees en ek oordryf nie. Die blomme en reikers. Papi het die blomme vir mense gebring terwyl hy leef en daarom is ons huis vol blomme. Die briewe en dan natuurlik die drive-by. Dit was Melly. Hy het met almal het hy in vrede geleef. Dankie vir haar die tasbare manier waarop julle ons ook vereer het, of hom vereer het. Mamie het gevra, ek moet net so twee uitsonderings maak. Sy sê, ek moet net baie dankie sê vir Antie Cherise. Antie Cherise, jy was 'n steunpilaar in jou gesin. Ons waardeer Antie Cherise en ons weet ons kan staat maak hiervoor dan aan op daardie gesin. Maar baie dankie Antie Cherise. Ons het groot waardering, mag God u seën. Antie Brenda, haar suster, ek weet sy hou nie af van as ek nou vir haar uitsonder nie, maar dis mamie se wens. Baie dankie.
Antie is maar altyd daar. As jy vra was Brenda en jy kyk om, daar staan sy daar. Baie dankie Antie. Ons het groot waardering. Maar my het net gevra, ek moet ook die dogters. Dankie dat julle vir papi so lief was. Dankie dat julle vir hom die dogters, die modeldogters was. Hy was baie lief vir julle. Verskriklik trots. En hy rus in vrede, want hy weet, julle is op die regte pad. Manne, dit kom van my kant af. JJ Willie, dankie dat ons op mekaar kon staat maak. Ek dink ons het hom trots gemaak. Sewe-en-dertig jaar is ek 'n kort tyd nie. Dankie mami vir die ondersteuning en liefde wat mami aan ons pa gegee het. Mami het vir hom nooit minder as die beste gegee nie. En ons kan mami loof daarvoor. God was die middelpunt van julle huwelik. En ons het groot waardering vir daardie voorbeeld wat ons vir ewig sal koester. Ekskuus tog. En in ons huwelike toepas. Mag God mami seën en hom vou met sy liefde. En onthou net, ons is altyd daar. Ten besluite, papi, Malcolm, Melly, Popsicles, Marshallin, Melky, en daar is nog vele name wat ons hom genoem het. Dankie vir die lekker lag en lekker huil. Die mooi oomblikke, die ongelooflike lekker kuiertjies. 27 Desember sal altyd 'n moeilike dag wees. Maar dankie vir 62 jaar se mooi herinneringe waaraan ons altyd sal vashou. Jy sal leef in daai woning, papie. Jy sal altyd saam met ons wees. Ek haal die trooswoorde aan van Dees van Rooyen, Dominee van Rooyen uit Jesaja waar ons sê, papie, Malcolm, jou son het ondergegaan. Terwyl ons familie eintlik voel, dit moes nog dag wees. Rus en vrede. Malcolm James Arthur. September. Baie dankie. Dankie. Broers, susters, daar is net iets wat Ashley nou vergeet. Maar Sandra het vir my gevra om dit maar te doen, want sy het geweet, hy gaan dit vergeet. Is dat Sandra, die kinders, met die kinders wil vir Joanne, Willy, Ashley, julle skoonmaasie vir julle, dankie. Almal teenwoordig moet kennis neem dat van die oomblik toe die krisis die familie getref het, toe was dit die drie musketeers wat die leiding geneem het met al die reëlings. Sandra sê vir julle dankie. Met dit was hulle drie wat van die eerste oomblik nog tot op vandag besig was met reëlings. Sandra sê vir julle dankie. Sy is 'n bietjie trots op julle. Broers en susters, kom ons staan en dan sing ons saam gesang 2, Great is thy faithfulness, en dan kan ons net so bly staan by die uitspreek van die seën en by die antwoord van die dodemars.
familie, vriende, ontvang nou die seën van die Here en laat ons gaan in sy vrede met sy vertroosting. Al sou die vyeboom nie bot nie, en daar geen druiwe aan die wingerd wees nie. Al sou die olyfoes misluk, en die lande geen oes lewer nie. Al sou daar geen klein vee in die kampe meer wees nie, en die beeskrale sonder beeste wees. Nogtans sal ek in die Here jubel, sal ek juig in God, my redder, in die naam van die Vader, die Seun, die Heilige Gees. Amen.
Dankie. Broers en susters, ons gaan nou uitweeg. Kan ek net die praktiese reëling kry, reg kry asseblief, en ek vra almal se samewerking. Nou, die kan beweeg, dan gaan ek vra dat die onmiddellike familie direk agter my inval, en soos ons opbeweeg, dan kom almal en val agter die familie in. Ry vir ry, bank vir bank, soos ons nou uitgaan beweeg, terwyl die oralis nou vir ons gaan begelei. Dankie.